Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 3. Die lig skyn in die donker plekke. Ons geheueteks is in Johannes 12 vers 35. En Jesus sê vir hulle: "Nog 'n klein tydjie is die lig by julle. Wandel so lank as julle die lig het, sodat die duisternis julle nie oorval nie. En wie in die duisternis wandel, weet nie waar hy gaan nie." Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om u woord te bestudeer. Ek vra dat u lig op ons sal skyn, sodat ons nie in die donker dwaal nie. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Donderdag die 18de April. Die mens se gedagtestryd om besinning. 2 Korintiërs 4 vers 4 lees soos volg: "Naamlik die ongelowiges in wie die God van hierdie wêreld die sinne verblind het, sodat die verligting van die evangelie van die heerlikheid van Christus, wat die beeld van God is, op hulle nie sou skyn nie." Die Griekse woord vir sinne in hierdie vers is pneuma. Dit beteken letterlik ons waarneming of mentale fakulteite. Die SDA Bybelkommentaar maak 'n verligte stelling oor hierdie vers. Die stryd tussen Christus en Satan is 'n stryd om die sinne van die mens te beheer. Satan se belangrikste werk is om die mens se denke te verblind of te verduister. Hy doen dit deur hulle te weerhou om God se woord te bestudeer, deur die kragte van die verstand te herrangskik, deur middel van onmatige gewoontes van liggaam en siel, deur die denke met die dinge van die aardse lewe te beheer, en deur middel van aanlokhede wat trots en selfverheffing voed. Die gebrek aan kennis aan die kant van die verlore is nie omdat hulle nie kon weet nie, dit is omdat hulle nie wou weet nie. Baie het elke geleentheid gehad om die waarheid te ken, maar het verkies om nie te glo nie. En Satan het hulle oë verblind. Satan se koninkryk is 'n koninkryk van duisternis. Soos die SDA Bybelkommentaar byvoeg, die evangelie is die enigste middel waardeur Satan se duiwelse planne en misleidings ontbloot kan word, en waardeur die mens die weg vanuit die duisternis die lig kan sien en vind. Die essensie van die Nuwe Testament boodskap is die lewe, dood en opstanding van Jesus. Jesus is die hart van die evangelie en is die middelpunt van die skrif. Alle skrif getuig van hom, soos in Johannes 5 vers 39. Kom ons lees die volgende verse in Johannes 1. Vers 4 tot 5 lees: "In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie." Vers 9 lees: "Die waaragtige lig wat elke mens verlig, was aankom in die wêreld." Johannes 1 vers 14 lees: "En die woord het vlees geword, en het onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die enige gebore, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid." Tydens die vroeë eeue van die Christelike kerk was die Nuwe Testament gelowiges totaal toegewyd aan Christus as die een wat die lig in hul duisternis was. Hulle was verlos deur sy genade, verander deur sy krag en gemotiveer deur sy liefde. Selfs die dood kon nie hul band van die loyaliteit aan Christus verbreek nie. Hulle het die duiwelse misleidings in die glansryke lig van die evangelie herken. Christus het altyd mans en vroue gehad wat deur sy genade moedig vir sy waarheid gestaan het. In hierdie vroeë eeue het die lig van Christus se liefde, genade en waarheid deur die duisternis geskyn. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir die woord wat ons uit U woord kan lees. Dankie dat U ons leer dat U is die lig, U is die weg en die waarheid en die lewe. Dankie Jesus vir elke dag wat U vir ons toevoeg, om U lig te skyn. Help ons om nie misleid te word nie, dat ons oë gevestig kan hou op U, en dat ons oral waar ons gaan,
U lig kan skyn. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.